Jy luister na RSG Geldsaake met Moneyweb potgooie elke weeksdag om 7 na middag. RSG Geldsaake met Moneyweb elke weeksaand tussen 6 en 7. Die platinum produkprodusierder Impala Platinum Holdings het vanoggend sy tussentydse finansiële resultate vir die 6 maande tot 31 Desember verlede jaar beskikbaar gemaak. Die mynbedrywighede van Impala Platinum is onder meer by die twee grootste neerslae van die 6 metale uit die Platinum groep in die wêreld, die sogenaamde Bosveld kompleks in Suid-Afrika en die Great Dyke in Zimbabwe. Meer as 50.000 mense werk by Impala Platinum en produkte word in Afrika, Japan, China, die VSA en Europa verkoop. Impala Platinum se omset was 43,3 miljard rand in die tweede helfte van 2023, 25% laer. Wesensverdienste staan op 3,3 miljard rand, dis R3,65 per aandeel, dis rondom 77% laer. Ek het vroeër vandag gesels met Johan Tron, bestuurshoof van die Impala Platinum Holdings Groep. Goeiemiddag Johan, welkom by die program. Jy het vanoggend, maar ook hier aan die einde van verlede maand gesê, is die laer prys van die 6 platinum verwante metale wat jy terughou. Waarom het die pryse geval en hou hulle aan om te val? Ek dink dit is twee oorwegende redes. Die een is maar die wêreldekonomie. Ek dink almal kan sien dat die ekonomie nie op 'n goeie plek is nie met rentekoerse en inflasie wat maar nog kwel. En die ander ene is oor die motorindustrie. Spesifiek palladium en rhodium wat ver geval het, word primêr gebruik in petrol en in dieselmotors wêreldwyd. En sodra die ekonomie bietjie knyp en die vraag en aanbod nie so gesond is nie, dan kom die metaalpryse maar onder druk. Maar ek dink die oorwegende rede is maar een van sentiment, waar die aankopers van hierdie metale, spesifiek daai twee metale, in 'n dalende wêreldekonomie waar hulle dalk 'n bietjie meer metaal het as wat hulle nodig het, daai sentiment is dan een van eerder wag as koop en aan die einde van die dag het dit 'n negatiewe impak op die pryse. Is julle bekommerd oor hierdie binnebrand motor engines? Ja, uit die aard van die saak is dit die grootste mark vir ons metale, spesifiek vir rhodium en vir palladium. Platinum wat ons hoofproduk is, word meer divers gebruik. Omtrent 1/3 daarvan in die motorindustrie, 1/3 in die nywerheidsindustrie en so 1/3 in juwele en in investments. As mens kyk na julle produksie van al 6 hierdie metale, is die produksie hoër en selfs die verkoopsyfers styg ook nog. Ja, en ek dink ons moet ons span by die myne geluk wens. Dit is onderskryf aan 'n baie goeie operasionele tydperk wat ons deurgegaan het op 'n 2% sterker jaar op jaar. En dan as jy die Bafokeng myn insluit wat ons onlangs gekoop het, 19% sterker. So baie goeie operasionele uitkoms vir ons mense op die myne. Jy verwys nou na die Bafokeng myn. Is die erts wat jy daar uithaal van 'n hoër gehalte as die ander? Dis 'n jonger myn as die een langsaan, ons groot Rustenburg myn. Daar's ook 'n gedeelte wat 'n mens met meganiese toerusting kan myn. So omdat dit 'n baie jonger vlakker myn is wat met meganiese toerusting gemyn kan word, is dit uit die aard van die saak 'n baie goeie toevoeging tot ons groter myn wat reg langsaan is. Jan, hoe raak die swakker rand julle? Julle kry baie meer rande vir elke ons wat julle verkoop daarom? Ja, dit help definitief in daardie geval. So omdat ons in dollars verkoop, wanneer ons dit ombring in rande, dan help dit. Maar ons het ook operasies in Zimbabwe en in Kanada wat in US dollar handel dryf. En wanneer ons daardie kostes en daardie verhandelinge terugbring en omskakel in rand, dan het dit 'n negatiewe impak op ons eenheidskostes. In hierdie geval, hierdie jaar, hierdie periode, het ons eenheidskostes met 'n 5% wat 'n baie goeie syfer is gestyg, maar 2% daarvan is die omskakeling. So op daardie vlak het dit ons so 'n bietjie gekniehalter. Die ongeluk by Elfskag daar in Rustenburg staan nogal hoog op in julle finansiële verslag. Waar is julle met die ondersoek na wat daar gebeur het? Ja, uit die aard van die saak baie tragies en dit is een van seker die groot goed wat gebeur het hierdie jaar en iets wat ons op baie aandag vestig. So daar is 3 ondersoeke. Die eerste ondersoek is maar 'n toneelondersoek. Dit is lankal terug afgehandel na die ongeluk. Dan is daar 'n ongeluk wat ons doen saam met die departement van mineraal sake en hulpbronne en energie. Daardie ondersoek is op 19 Januarie voltooi en dan is daar 'n 3de
onafhanklike ondersoek waarmee ons nog besig is, wat waarskynlik nog enkele maande sal neem om klaar te maak. So is daar al voorstelle gemaak oor hoe julle sulke ongelukke in die toekoms kan vermy, en het julle al veranderinge gemaak? Ja, ek dink dis belangrik om 'n stapie terug te vat en net te sê dat met die ongeluk het ons al hierdie huisers op ons myne gestop, en ons het 'n deeglike ondersoek ingestel om seker te maak dat daar niks is wat ons ontsteld kan maak nie. So voordat ons operasies weer aan die gang gesit het, het ons seker gemaak dat al daardie stelsels reg is. En ek dink ons kan met confidence sê dat op die ondersoek, dit is nie die huis tou wat gebreek het of swak hersiening van die stelsels of dat ons geld afgeknyp het waar ons nie moes nie. Ek dink dit ons is duidelik dat die primêre oorsaak is by die stroombaan, by die beheerstroombane wat hierdie huiser beheer. Dis waar die ondersoek nou gefokus is om te presies te verstaan binne daardie outomatiese beheerstelsel wat daar verkeerd gegaan het en wat die onderliggende redes daarvoor kan wees. En daar's uit die aard van die saak baie goed wat daar deeglik ondersoek moet word voordat ons regtig kan sê presies wat al die onderliggende redes is hoekom daardie stroombaan beheermeganisme nie gewerk het soos hy moes werk. En soos dit wêreldwyd werk, eintlik is daar bitter min van hierdie insidente. Toe julle gekyk het na die ander huisers in julle sake met hierdie ondersoek, het julle nog probleme gekry? Ons het niks gekry wat verband hou met wat by Elska gebeur het nie, maar ek dink die aard van so deeglike ondersoek is mens krap maar altyd goeters uit waar jy kan beter doen. En dit is definitief ons intensie om al daai goeders te deel, nie net met die mynbouindustrie in Suid-Afrika nie, maar wêreldwyd, omdat hierdie stelsels oral in die wêreld gebruik word. En uit die aard van die saak, enigiets wat ons leer en kan deel en die mynbedryf veiliger kan maak, is definitief iets wat ons graag sou wil doen. Johan, ons het in die begin van die onderhoud effens hieraan geraak, maar hoe lyk die toekoms vir die platinumbedryf in 2024? Ek dink oor die medium termyn is ons opgewonde en sien ons 'n toekoms vir ons produkte. Die wêreldekonomie en die rentekoerse, dit is ons verwagting dat dit sal sterker word en sal groei. Die metale wat ons produseer is baie goed geposisioneer vir 'n groener, nuwer wêreld, spesifiek rondom die elektrifisering en waterstofgebruike wat in die toekoms gaan meer word. Maar ek dink ons kan sê dat 2024 gaan nog 'n moeilike jaar wees. Ons is op 'n plek waar ons indringend aandag gee aan ons besigheid, en ons het baie daarvan gedeel vandag met die mark, en daar is nog moeilike besluite wat almal van ons gaan moet neem om seker te maak dat ons myne en ons besighede in hierdie swakker prysomgewing nog steeds kan voortbestaan. Dankie Johan, dit was Johan Tron, bestuurshoof van Impala Platinum Holdings. Jy het geluister na RSG Geldsaake met Moneyweb Potgoeie elke weeksdag om 7 na middag. Vir meer Moneyweb Potgoeie, besoek moneyweb.co.za of laai die toepassing af en volg Moneyweb News om dagliks op hoogte te bly.